Geliefdes, ons teksvers wat ons so in die oor kan knoop en wat ons kan gaan oordink, is die tweede vers van Numeri se 14de hoofstuk. Al die Israeliete het by Moses en Aaron gemor en die hele volksvergadering het vir hulle gesê, het ons maar in Egipte land gesterf, of het ons maar in hierdie woestyn gesterf. Geliefdes in ons Here Jesus Christus, is dit nie waar dat ons as mense so maklik negatief raak? Die oomblik wanneer daar iets op ons pad kom, wat nou nie is soos wat ons dit graag sou wou hê nie. En interessant hoe hierdie negativiteit sommer spronge kan maak. Van negatief tot kwaad word, tot in 'n woede-uitbarsting kan ontplof. Dink nou maar vir 'n oomblik, as jy so ry, en een oomblik vloei die verkeer nog, en die volgende oomblik dan kom hierdie hele verkeer tot 'n stilstand. En jy is so haastig want jy moet op 'n plek kom, en hierdie verkeer wil net nie vloei nie. En as jy na 'n hele ruk by die punt kom wat die rede is vir die openhoud, en daardie rede eintlik nie 'n rede behoort te wees nie, hoe negatief dit jou maak. Hoe jy voel jy hierdie iemand iets kan gaan aandoen. Want kan hulle nie dink nie. Dis gewoonlik wat ons sê. Kan hulle nie dink nie. Of miskien raak ons negatief oor die een of ander situasie waarin ons beland, 'n besluit wat ons neem of geneem het, wat 'n invloed het op die res van jou lewe. En hoe spyt 'n baie lelike ding is, want hoe sê die spreekwoord, spyt kom altyd te laat. En as ek maar dit liewers op daardie manier gedoen het, maar nou sit ek hier in my ellende en ek is so negatief, want kyk nou maar wat het met my gebeur. En hoe 'n mens jouself kan bejammer, maar so dikwels ook nie net jouself bejammer nie, maar iemand die skuld wil gee vir die situasie waarin jy is. En dan blaf ons. Daai en dit en daai en dat en so en die en dit. En dan dink ons as ons al hierdie dinge gedoen het, dan sal dit met ons beter gaan of ons gaan beter voel. Maar dan werk dit ook nie. Ons wil so graag hê dat alles in die lewe met ons net voorspoedig moet gaan. Ons soek nie die negatiewe dinge in ons lewens nie. En as daar nog 'n hobbel in die pad kom, dan wil ons hê dat alles sommer maar net in 'n kits weer moet reg wees. Dit was nou so hobbel, maar gelukkig is hy verby en nou gaan ons net weer vorentoe. Maar partymal is ons so op hierdie voorspoed reis, dat ons volspoed is, en dat daai hobbel in die pad dalk meer skade maak as wat ons gedink het. Want die hobbel se slag maak 'n impak in jou lewe. En daardie slag laat letsels in ons lewens. Maar ons kan nie net daar gaan stop nie. Ons moet verder gaan. En broers en susters, so is dit ook in ons geloofslewe. Ons is gelowiges, want ons wil hê dit moet met ons goed gaan. Ons is gelowiges, want ons wil graag hoor dat die Here vir ons sê, ek is lief vir jou. Ek sal vir jou sorg. Ek het aan die kruis gesterf sodat jy gered kan wees. Moenie bang wees nie, ek sal jou lei en jou beskerm op al jou paaie. Ek sal jou voorspoedig maak in alles wat jy aanpak. Ek sal jou ryklik seën. En ons hou nogal daarvan, want dit laat ons lekker voel.
Ons is tevrede daarmee. Ons wil graag gelowiges wees, want hierdie byvoordeel oortref alles in waarde. Maar wat nou ook ironies is, ons wil nie hoor as die Here vir ons sê, jy moet my dien en eer nie. Ek verwag van jou dat jy my sal respekteer en dat jy sal gehoorsaam wees. Nee, maar dit klink nou na werk. Dit klink nou nie dieselfde as net kom en kry nie. En nou in daardie selfde asem raak ons brommerig. Want hoe werk dit dan nou? Daar word vir my gegee, maar nou moet ek gaan doen. Ek moet vertrou. Vertrou as dinge nie mooi loop nie. En as die dinge begin skeef gaan in my lewe. Ek moet geduldig bly. En ek weet nie eers waarheen nie. Dan begin geloof skielik nie meer so lekker wees. En ons raak nie meer so opgewonde daaroor nie. Want skielik lyk dit baie anders. Wanneer dit met ons goed gaan, is ons tevrede. Maar wanneer dinge nie verloop soos ons dit wil hê of dink dit behoort te wees nie, raak ons as mense nogal opstandig. Ons brom en ons blaf vir almal en alles rondom ons. Hierdie gedeelte wat ons vandag saam gelees het, vertel die geskiedenis van die volk Israel. 'n Volk wat deur die hand van 'n voorvader Josef dinge so bewerk het dat hulle in Egipte land gaan bly het. Maar met verloop van tyd het daardie rooskleurige prentjie van Egipte wat oorloop van al hierdie kos wat Josef in skure bymekaar gemaak het, begin opdroog. Hierdie Israeliete was nie meer vry mense daar in Egipte nie. Hulle het die slawe van die Egiptenare geword. Hulle het die slawe van die farao geword. En hy het hulle baie sleg laat behandel. Hy het hulle so sleg behandel dat hy self besluit het oor wie mag lewe en wie nie. Gaan lees gerus hoe hy al die baba seentjies sommer laat doodmaak het. Net omdat hy bang was hierdie volk word nou te groot en te sterk en sou daar dalk 'n oorlog uitbreek dat die Egiptenare nie sterk genoeg sou wees om hulle te kan oorwin nie. En in hierdie baie slegte tyd het hulle tot God geroep. En ek kan gerus daarvan gaan lees in Eksodus 2. Daar staan in vers 24, God het hulle gekerm gehoor en aan sy verbond met Abraham, Isak en Jakob gedink. En dan kies hy vir Moses en hy stuur vir Moses na Egipte toe om hierdie volk uit Egipte land te gaan uitbevry. En op wonderbaarlike wyse laat die farao die Israeliete trek. En daar is hulle nou op pad, baie tevrede. Die Here sorg vir ons. Ons is op pad na 'n nuwe land toe wat hy vir ons gaan gee en daar gaan alles net die beste van alles wees. Dit gaan oorloop van melk en honing. Net die meeste, net die beste, net die oorvloedigste. Dit is wat daar vir ons wag. En as hulle dan so op pad is, dan loop hulle vas in die Rooi See. Maar ook dit is nie 'n probleem nie, want daar waar die pad doodloop, dan maak die Here 'n nuwe pad. En hy laat vir Moses met sy kierie op die water slaan, en die see maak oop, en hulle loop op droë grond deur die Rooi See. En hulle is bevry.
bevry van die ellende waarin hulle bevind het. En hulle is op pad. Maar die oomblik toe die dinge nou nie meer so is soos wat hulle nou gedink het dit moet wees nie, toe begin hulle weer brom en blaf. Nee, hierdie water, dis bitter. Hoe moet 'n mens daarvan leef? Hoe kan 'n mens hierdie goed drink? Hulle kerm en hulle kla. En Moses moet maar net luister. God gee vir hulle manna uit die hemel om te eet, kwartels. Maar hulle raak moeg daarvoor. Moet ons dan nou van manna en kwartels die hele tyd leef? Nee. Egipte, dis die plek waar dit lekker was. Ons wil liewer teruggaan na die vleispotte van Egipte toe. En hulle brom en hulle blaf weer in Moses se ore. En die oomblik as Moses in opdrag van die Here teen die berg Sinaï moet opgaan en hy bietjie lank wegbly, dan brom en blaf hulle weer. Nee, hierdie hele storie, julle het ons nou tot hier gebring, maar nee, ons soek 'n God wat hier by ons is. En hulle brom en blaf so, dat Aaron vir hulle 'n goue kalf maak, wat hulle kan dien. Wat dan hulle God kan verteenwoordig. En dan hou dit eenvoudig net nie op nie. Nadat hulle vir 40 jaar in die woestyn geswerf het, deur al hierdie ongehoorsaamheid en hierdie gebrom en geblaf van hulle, leer hulle steeds nie. As hulle op die punt kom om hierdie beloofde land in te trek, en daar verkenners uitgestuur is, en hulle teruggekom het, en hulle gesê het, nee, van hulle en ons kan nie, en ander, ja ons kan, besluit die hele volksvergadering, hierdie hele oefening was sinloos. Ons het nou meer as 40 jaar van ons lewens gemors. Ons is nou moeg vir Moses en Aaron en al hulle stories. Ons gaan nou vir ons nuwe leiers kies. Ons gaan nou terug Egipte toe. Want daar, in die goeie ou dae, was dit baie beter gewees. Want hierdie land wat hulle nou vir ons wil gee, daai mense is groot. Hulle gaan ons net eenvoudig doodmaak en ons gaan nooit hierdie land kan besit nie. Geliefdes, die fout wat hierdie mense maak. Hulle brom en hulle blaf teen die Here se beloftes, omdat sy sorg nie gelyk het soos hulle dit wou hê nie. Hulle wou net lekker hê. Hulle wou nie hulle verantwoordelikheid hê nie. Hulle wou 'n maklike pad hê, nie 'n geloofspad nie. En 'n geloofspad is nie noodwendig 'n maklike pad nie. En is dit nie maar hoe ons vandag steeds optree nie? Is dit nie maar hoe ons ook vandag steeds bly dink en dinge wil aanpak nie? Ons wil hê alles moet maklik wees. Ons wil hê alles moet gebeur soos ons dit wil. Waar ons dit wil hê, wanneer ons dit wil hê. Ons wil deel aan die beloftes, ons wil deel aan die lekker. Eintlik wil ons daarop aandring. Maar as dit kom by ons verantwoordelikhede, as dit kom by die opofferings wat ons moet bereid wees om te maak, dan swyg ons. En ons swyg so maklik. Liewe broer en suster, God is met u en met my in hierdie lewe vandag, hier in Kreersdorp, in hierdie jaar 2026 op pad. En die sekerheid, die hoop, die geluk wat ons in die lewe het, kan nooit gemeet of gebou word op die omstandighede waarin ons bevind nie.
Ons kan nie net sekerheid en hoop en geluk hê as ons voorspoed beleef nie. As daar nie dalk ook moeilike tye op ons paai kom nie. Ons kan nie net dink God se seën is deel van ons lewe as dit net goed gaan nie. Onsekerheid, hoop, geluk is geleë in die feit dat God saam met ons op hierdie pad is. Soos 'n goeie herder. Ons wil lei op ons paai. Psalm 23 beskryf donker dieptes en hy beskryf gevare. Hy beskryf onsekerhede. Maar hy praat van die oorvloed omdat God in sy lewe teenwoordig is. God is met ons op pad, ook daar waar ons voel asof ons in doodloopstrate eindig. God is met ons daar waar ons soms op moeilike paaie is, sodat ons in die geloof kan groei, sodat ons in die geloof kan volhard. God is met ons op pad en hy vra van ons toewyding. Hy verwag van ons gehoorsaamheid aan al sy opdragte. En ons hoor so baie kere die opdragte van die Here sonder om werklik te besef wat hy van ons vra. Ons het vanoggend gehoor na die opdragte van die Here uit Eksodus 20. Maar hoeveel keer dink ons werklik in ons eie lewens na oor daardie opdragte wat hy vir ons gee? Of is dit nie net vir ons ter sprake meer nie, want Jesus het mos nou aan die kruis gesterf, so ek het nou 'n jokerkaart wat ek kan speel wanneer ek dit gaan nodig hê. Dan dop ons die toets. Dan help dit nie ons wil brom en blaf as dit met ons nie gaan soos ons dit wil hê nie. Onsekerheid is nie geleë in hoe suksesvol ons is nie, maar in hoe kosbaar ons verhouding met God vir ons is. Hoe belangrik God se deel wees van ons lewens vir ons is. Onsekerheid is geleë in daardie hand wat uitgestrek na ons toe staan en sê kom loop die pad saam met my. En daar waar daar hobbels is, sal ek jou daaroor help. Ek sal jou selfs waarsku, daar kom 'n hobbel. Wees versigtig, daar's versoekinge. Daar's allerlei dinge wat jou wil wegrokkel van my af, maar sien dit raak. Daar waar ons naby aan die Here leef, in 'n verhouding met hom staan, sal ons sy stem hoor. Sal ons sy hand kan vashou en sal hy ons nader aan hom trek. Ook wanneer dit vir ons voel asof die lewe vir ons te veel word. Kom ons gaan lewe elke dag nederig. Ons kan nie net wil brom en blaf as dinge nie gaan soos ons dit wil hê nie. Miskien moet ons eerder in skulderkentenis die hoof buig en sê ons is verkeerd. Jammer vir my optredes, Here, vergewe my. Miskien moet ons eerder die hoof buig en sê, Here, ons is afhanklik van U, uit my eie kan ek nie. Lei my, sodat ek ook in hierdie moeilike tyd, deur die storm van die lewe, nie koers verloor nie. Kom ons gaan lewe met die Here se hand naby aan ons. En dan sal ons hom ook sien en ervaar op ons lewenspaaie. Kom ons hou op brom en blaf. En kom ons buig in eerbied voor die Here neer. Want aan hom kom toe al die lof en die eer en die aanbidding tot in alle ewigheid.